Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal: Die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons kyk hierdie week na les 3 om die menslike natuur te verstaan. En ons les vir vandag vir Donderdag 13 Oktober is ons slaap met sy vaders. Ons geheteks vir hierdie week is in Genesis 2 vers 7. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Genesis 2:7. Ek lees weer. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons het om weer saam te kan kom, die woord te open en daarin te leer. Hemelse Heer, help ons asseblief om U woord reg te verstaan. Openbaar asseblief aan ons U waarheid. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar sê goeiemôre, baie baie welkom. Ehm um, ek sien ek het nog nie ehm um, die dag en die datum in die opskrif verander nie. Nou wil ek julle wys hoe oulik is hierdie program. As ek nou net daar gaan skryf Ehm um, Donderdag 13 Oktober. Gaan julle sien op julle skerm gaan dit nou verander. As hy en die opskrif. Dis OBS wat ek gebruik, is die program se naam. En uh, dit is 'n live stream program. Ehm um, baie baie oulik. Daar's natuurlik ander wat ander mense verkies, maar ek verkies hierdie ene. Hierdie program werk regtig baie goed. As jy enige uh vrae het rondom rondom hierdie program, as jy graag self sou ietsie wil doen, gesels met my, vra vir my, dan sal ek jou bietjie wys wat uh, die program altes kan doen. U skakel stuur waar u dit kan aflaai. Ek voel daar moet meer mense wees wat hierdie tipe ding doen op die internet vir almal in Afrikaans, want dit is regtig nodig. Asat kom by die evangelie ehm um, en die goeie nuus. Baie dankie dat u saam met ons inskakel. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Donderdag 13 Oktober, ontslaap of rus met sy Vaders. En die lesie vra ons om kyk na Genesis 25 vers 8, 2 Samuel 7 vers 12, 1 Konings 2 vers 10 en 1 Konings 22 vers 40. En dan vra hulle wat voeg hierdie verse tot jou begrip oor die dood by? Nou Genesis 25 vers 8 lees ons van Abraham wat dit sê Abraham het die asem uitgeblaas en in goeie ouderdom gesterf, wel oud en afgeleef en hy is by sy volksgenote versamel. 2 Samuel 7 vers 12 sê as jy daar vol is en jy met jou voorvaders ontslaap het sal ek jou nakommeling wat uit jou liggaam sal voorkom laat optree en sy koningskap bevestig. 1 Konings 2 vers 10 sê toe Dawid ontslaap met sy vaders en hy is begrawe in die stad van Dawid. En dan 1 Konings 22 vers 40 sê en Agap het ontslaap met sy vaders en sy seun Ahasia het in sy plek koning geword. Nou ehm um, in die Ou Testament is daar baie verskillende maniere wat dit bewoord word wanneer die dooie is te rustig gelê word. Ehm um, een voorbeeld is byvoorbeeld waar dit sê dat die dooie by sy volksgenote versamel word. Ehm um, ons lees van Abraham waar dit nou ons nou gelees het hy het sy asem uitgeblaas en in goeie ouderdom gesterwe, oud en afgeleef en hy is by sy volksgenote versamel. Uh dis Genesis 25 vers 8. Ehm um, wat ons nou daar gelees het. En dan Deuteronomium 32 vers 50 van Aaron en Moses word ook dieselfde gesê dat hulle by hulle volksgenote versamel is. Nou iets wat nogal baie interessant is. Ehm um, Koning Dawid, weet ons die Bybel sê hy's 'n man so na God se hart gewees. En wat het hom gebeur wanneer hy sterf word beskryf en Dawid het ontslaap met sy vaders. En hierdie volgende, koning Agas, was 'n baie slegte koning gewees. Ons lees in 1 Konings 16 vers 30 van Agab. En Agab, die seun van Omri, het gedoen wat kwaad is in die oë van die Here, meer as al sy voorgangers. So hy was besonder slegte koning gewees. En tog, wanneer dit beskryf word wanneer hy doodgaan, word dit ook dieselfde gesê as koning Dawid, dat Agab het ontslaap met sy vaders. Ons vind dieselfde in 2 Konings 24 vers 6 waar dit praat van koning JoJoakim. Nou in 2 Kronieke 36 vers 8 lees ons van koning JoJoakim die verdere geskiedenisse van JoJoakim en sy gruwels wat hy bedryf het en wat verder by hom bevind is. So hy het was 'n slegte koning gewees. Wat tog waar daar in 2 Konings 24 vers 6 van ons gesê en JoJoakim het ontslaap met sy vaders. En dan lees ons ook van koning Jeeskia. Ja. Nou koning Jeeskia het 'n baie groot herlewing in Israel veroorsaak. Ons lees in 2 Kronieke 30 vers 1 van hom. Daarna het Jeeskia gestuur na die hele Israel en Juda en ook briewe geskrywe aan Efraim en Manasse om te kom na die huis van die Here in Jerusalem om die Pasga te eer van die Here en die God van Israel te hou. Ehm um, so hierdie Jeeskia ja, te groot herlewing teweeggebring. Ons maar van hom ook lees ons in 2 Kronieke 32 vers 33 en Jeskia het ontslaap met sy vaders. Sou let wel. Goeie konings en slegte konings onder hulle gesterf het, sê die Ou Testament, hulle het ontslaap met hulle vaders. Dit word dieselfde beskryf. So hierdie ontslaap met hulle vaders of gaan rus soos so wat hy Engelse vir vertaal ons wil sê het dieselfde uitdrukking word gebruik in die Ou Testament vir beide getroues en ontroues goeie konings en slegte konings gereddes en ongereddes en hierdie uitdrukking om te ontslaap of te rus met jou vaders het drie betekenis alminstens well, drie betekenisvolle aspekte eerstens lees ons hierse dan dat ons ook van ons uitputtende arbeid en leiding een of ander tyd gaan moet rus uh tweedens dat ons nie die eerste of die enigste sal wees wat hierdie onwesentlike pad moet loop nie. Ons voorlate, ons voorgeslag het dit reeds gedoen en dan derdens dat ons naby ons voorvaders of ons voorsate begrawe gaan word. Ehm um, in dat ons nie alleen nie, maar saam met hulle sal wees, selfs gedurende die bewustelose toestand van die dode. Nou in hierdie moderne kulture van vandag en selfs in, wat in Christelike kerke geleer word gaan dit nie baie sin maak nie, maar in die antieke tye was dit baie betekenisvol geweest. Diegene wat in Christus sterf, kan naby hulle geliefdes begrawe word, maar selfs dan is daar geen kommunikasie tussen hulle nie. Hulle bewusteloosheid sal tot die glorieryke dag uh, uh, duur wanneer hulle uit hulle diepe slaap wakker gemaak sal word om by hulle geliefdes wat in Christus gesterf het, aan te sluit met die wederkoms van Christus dalks vrae aan die einde van die dag. Dikker net hoe dit sou wees as die dode hulle bewussyn sou behou het. En gesien het hoe die lewe hier op aarde verloop het, veral vir hulle geliefdes wat dikwels verskriklik na die dood lei. Waarom dan moet die waarheid dat die dooies slaap so vertroostend vir die lewendes wees? En dis nogal 'n gedagte as my ma of my pa nou te sterwe gekom het en hulle sien nou al alles wat ek doen. Een daardie het gesê my pa het gesterf en daar's my gesê my pappa sal altyd by my wees. Hy sien altyd alles wat ek doen. Met ander woorde is ek toe weet toe gaan of gaan wat is my pappa dan by my? Eerlangs ek trou 'n man het gaan my pappa die hele tyd by my wees en alles sien wat ek doen. Dis nogal 'n gedagte net. Ehm. Um, so ja, dit het met maak rarig nie sin nie. En ehm um, dis dan goeie nuus. Um, ek wil net graag ietsie noem. De praat Jesus van die dooies wat slaap. Die woord in die Bybel word gebruik ontslaap. Jesus het gesê van Jarius se dogtertjie sê slaap. Hy het gesê van Lazarus hy slaap. Maar hy het gepraat van die dood. Hoekom word dit as slaap genoem? Beteken dit dat ons slaap? Nee nee. Ons is dood. Die wurms eet ons op. Dit is nie dat ons slaap nie. Maar dit word as slaap genoem omdat almal opgewek sal word met die eerste opstanding of die tweede opstanding en dit is soos 'n onbewustelike slaap maar dit is nie 'n onbewustelike slaap nie jy jy's dood jy het net geen ek meen die virums het jou breinsopmas so, vir jou brein is kom nie dit is so daar ons sluit af met gebed. Hemelsse Vader, baie dankie vir u woord wat so duidelik is. Dankie Hemelse Vader dat ons geliefdes nie ewester is en al die leiding en die pyn op hierdie aarde moet aanskou nie, maar hulle dat hulle rus in die stof soos u woord dit sê tot daardie glorieryke môre wanneer Jesus op die wolke kom en die wat in die grafte is gaan opwek. Here, asseblief, help ons om vas te hou aan daardie hoop want die lewe kan so moeilik raak dankie Heer vir u liefde en u genade oor elkeen van ons. In Jesus se naam. Amen. Daar is baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Ehm um, ons het eh uh, Tersa Richards wat vir ons sê môre goeie dag vir almal. Môre Tersha, baie dankie dat jy saam met ons inskakel. En dan het ons ehm um, ses kykers. Ons het 10 gehad wat hierso op YouTube vir ons kom kykere. YouTube, julle doen goed. Baie dankie julle saam ons inskakel. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Tot volgende keer. God se ryke seën.